Hierdie video word trots aan jou gebring deur Sasol Klerksdorp op die N12 reg langs aan die Protea Hotel. Julle, ons is steeds hier so in Viljoenskroon en vandag gesels ek met 'n baie dinamiese individu. Benton, jy kom uit die stad uit en jy het jouself gevestig hier in die platteland. Vertel ons bietjie, wie is jy en waaraan is jy verbonde op die oomblik? Baie dankie vir die geleentheid. My naam is Benton Noordman en dis inderdaad so ons kom uit Pretoria uit, ek en my vrou. En ons het eintlik 'n snaakse lewenspaadjie gehad uit die versekeringsbedryf uit die hartjie van Pretoria uit het ons aanvanklik eers Bethlehem toe die onderwys betree en daar eintlik lief geword vir die platteland en vir die onderwys en daarna het ek 'n bevorderingsgeleentheid gekry om skoolhoof te word hier op Viljoenskroon en wat 'n fees om in die platteland te wees. Daar ek dink eintlik nie ek en my vrou en my kinders sal kan teruggaan na 'n stad toe nie. As jy maar een keer in die platteland gebly het en jy het van die water gedrink en met die mense skouers geskuur, is dit baie moeilik om terug te draai na 'n stad toe. Dis hoe ek dit persoonlik sien. Sjoe, ja, dit is nogal 'n groot sprong, veral vir ek wat nou hier by jou sit. Ons was laasweek in Pretoria, ons gaan weer opnames doen volgende week in Pretoria. En dan ry jy hier in, kyk, ons in Klerksdorp is platteland en dan kom jy in Viljoenskroon, dan sien jy daar's meer platteland as Klerksdorp. Dis 'n groot sprong wat julle geneem het as familie en jy sê julle floreer. Wat sou jy sê? Jy het genoem dat jy self ook kinders is en jy is verbonde aan 'n skool. Wat sou jy sê is anders as in kinders in die platteland? Nee, dis astronomies. Ek dink die tempo waarteen kinders by die huis leef is baie stadiger. Die ouers se teenwoordigheid op die platteland is meer in die huishoudings. Die blootstelling aan die lewe, aan die pas, aan die lelike gedeelte, aan die seker is minder in die platteland. Daar heers natuurlik baie goeie morele waardes op die platteland, omdat ek dink almal ken mekaar, almal sien mekaar, almal weet wat jy doen. Die plek is eintlik te klein dat jy kan wegraak en ook te klein dat jy kan wegkruip. So ek moet sê daar's 'n groot verskil tussen 'n stadkind. Daar's lieflike kinders in die stad, maar daar's nog 'n groot verskil tussen 'n stadkind en 'n plattelandse kind en dan veral 'n plaaskind. Jy sien dadelik jy jou plaaskind en jy sien dadelik ook 'n kind wat van 'n stad af in die platteland aankom. Daar's so tydperk wat hulle sukkel om aan te pas met die tempo, sal ek sê, met die waardes en met die hart van hoe ons dinge doen op die platteland en op die plattelandse skole natuurlik. Wat sou jy sê is julle uitgangspunt by die skool waaraan jy verbonde is? Wat is belangrik vir julle? Wat is daai fundamentele waardes wat julle inbou? Ons probeer by ons skool baie klem lê op volharding. Deesdae met selfone en tegnologie, almal is doomscrollers. Jy gaan verby, as 'n dingie vir jou mooi lykie, dan jy gaan net verby. En ons probeer regtig by ons skool om volharding as 'n middelpunt van ons waardes daar te hou. As jy byvoorbeeld by ons skool opdaag vir proewe en jy haal die span, gaan jy die hele seisoen klaarmaak, jy gaan elke wedstryd bywoon. Daar gaan nie wees ek het 'n fout gemaak, ek wil nie regtig speel nie. So ons kinders weet dit. As jy 'n ding aanpak, dan maak jy hom klaar. En ons probeer op volharding nogals groot klem lê en ek moet sê in die laaste paar jaar het dit vir my handomkeer verander omdat ons doelbewus 'n poging aanwend om kinders net te leer om vas te byt en om klaar te maak met 'n ding waarmee jy begin het, want ons veg maar teen 'n samelewing waar alles spoed optel. Ja. En ons wil stil staan by die taak wat jy self besluit het jy gaan aanpak en om hom dan deeglik klaar te maak, dis vir ons maar 'n hoë prioriteit by ons skool. En dit is so noodsaaklik, want dit is 'n boublok van die lewe. Ja. As ons nie iets kan klaarmaak nie, wat gaan van die samelewing wees? Ja. Ek sê eintlik ook vir my kinders, want hulle wil vinnig, as hulle nou sien, dis nie wat hulle gedink het en wil hulle ophou, dan sê ek nie, maar jy moet die jaar klaarmaak.
daar was 'n registrasiefooie betaal, daar's mense wat hulle besigheid bou op lesse. En as jy net onttrek, ontneem jy eintlik daai persoon van inkomste ook. So dis op klein skaal kan jy eintlik in kinders belangrike lewenslesse vasmaak. Ja. En dit gaan hulle 2 keer laat dink voor hulle iets net instorm en dit nie voltooi nie. Heeltemal waar wat jy sê. Ons het so 2 jaar terug 'n strategiese beplanning gehad by die skool en toe het ons besluit, let's start with the end in mind. Wat wil ons hê? Ons wil nie 'n matriekleerder hê wat slaag nie. Ons wil 'n volwasse persoon hê wat daar buite suksesvol kan funksioneer en kan aanpas in 'n snel veranderende wêreld. En dit is wat ons kinders voor wil toerus. Ons dink ons moet ons kinders toerus vir veelsidigheid. Ons moet nie. Ons moet hulle toerus om vas te byt. Daar's genoeg veelsidigheid, daar's genoeg verandering in die wêreld. Maar ons probeer hulle leer om vas te byt en as jy keuse gemaak het, voer jy hom deur. So ja, ons mik vir 'n kind wat wêreldwys is, maar wat ook standvastig is. Ja. As dit nou om morele waardes gaan, om geloof, om kultuur, ons wil daai standvastigheid hê. In my kantoor sien ek daagliks, daar's ek noem dit maar killers. Onsekerheid is 'n groot killer. En verwerping is 'n groot killer. En ons probeer dit ook aanspreek in alles wat ons doen. Ag, en ons onderwysers is bewus van uitdagings en dan weet ons ook hoe om dit beter aan te spreek. Ek dink dit is ook daarom of 'n baie groot pluspunt vir 'n plattelandse skool is. Mens is meer op die grassroots. Jy weet wat in jou omgewing aangaan. Dan hoe groot is die skool van julle? Ons skool is ons draai altyd by so 500 leerders. Dis eintlik 'n baie snaakse storie hier. Ek het in COVID tyd, net na COVID het ek hier aangekom. Toe het die skool op 391 gestaan, maar dit was nie as gevolg van COVID nie. En ons het regtig strategies begin optree. Ek wil sê almal het net ingespring en die gemeenskap het reageer, die onderwysers, die ouers het reageer en die skool het van so 371 tot so 500 gegroei binne 5 jaar. En die groot ding is die kinders gaan nie meer uit nie. Vroeger het kinders uitgegaan, Klerksdorp, Potchefstroom, Kroonstad. Dit sal hierdie jaar die 5de jaar in 'n ry wees wat ons graad 7 groep oorgaan na graad 8 toe en dan kry ons nog van buite af by. Wow. So ek dink die mense begin ook soek na 'n Christen-Afrikaanse skole waar plattelandse waardes nog heers. Ja. Dit is maar net 'n antieke resep wat werk. Absoluut en ek dink buiten vir 'n fantastiese skool wat julle dan nou het en the proof of the pudding is in the eating, jy kan dit sien, nê? Met julle getalle wat nie daal nie en eintlik toenemend groei, is dit haal soveel druk van 'n ouer af om nie hoef te ry nie. Hoekom wil jy vir baie goeie skool ry en al daai tyd op die pad spandeer en dit veroorsaak wrywing in gesinne en so, want dit is net nog iets op jou bordjie. So dit is wonderlik om te weet dat die plattelandse skole nie net bestaan nie, maar floreer. Ja. Dit is nie die woord floreer hou ek van. En dit is nie as gevolg van net een geïsoleerde aksie nie, sou ek sê. Die ouers sit hulle eiers in een mandjie en hulle help ook om daai mandjie dop te hou. Ja. En dit is wat help. Ons het nie hier op Viljoenskroon 'n klomp rondspringers wat sê kom ons soek 'n skool wat goed is nie. Jy maak jou skool 'n goeie skool. Jy moet maar wêreldklas wees waar jy is. Jy ken die ding blom waar jy geplant is en dit is regtig die mense van Viljoenskroon se uitgangspunt. Ons sit in ons skool met oupas wat hoofseun hier was. Dan het sy seun nou al die plaas oorgeneem. Hy was hier in matriek. Van die onderwysers het vir hierdie ouers skool gehou. So dis absoluut net 'n oordrag van kennis van die een generasie na die ander generasie. Op my personeel, ons is so 55 personeel. As jy moet gaan tel, dan is daar seker so 18 na 20 van die personeel wat in hierdie skool was. Wow. En dit is 'n gesonde kern. En dit is dink ek die sukses van Viljoenskroon. Maar dit is iets generational. Dis hy. Het jy enige pitkos wat jy wil los? Ek hou van daai ding wat jy dit nou al 2 keer gesê het. Nee, dit is maar 'n persoonlike lese van my, is wees wêreldklas waar jy is. Of jy nou in die stad is of jy op die platteland is. Wees net wêreldklas, want ons is in 'n global village. Jy kan uitstaan, al is jy in Viljoenskroon, al is jy in
Klerksdorp of al is jy in Pretoria, maar wees net wêreldklas waar jy is. Julle mag ons daai stukkie pitkos saamvat vanuit Viljoenskroon in en om die platteland.